'n Mens kan dinge seker oordink. Met ander woorde, te veel dink, te ingewikkeld en te wyd probeer dink en reël en organiseer. Dit gee gewoonlik aanleiding tot 'n vorm van bekommernis en angsstigheid. Hoe gaan dit met my kinders? Het ek genoeg kos gekoop? Is die hond reg? Sal dit môre reën? Hoe lyk die toekoms? Die lys gaan aan. Maar die ander kant is natuurlik ook waar. Jy kan so vasgevang raak in die warboel van elke dag dat jy doen sonder om te dink en doen sonder dink het gewoonlik slegte gevolge. So 'n persoon moet altyd verskonings maak en sy dade na die tyd probeer regmaak. Soos alles in die lewe is, hier ook balans nodig. Mens moet gesond dink en nie oor alles bekommerd wees nie of aan niks dink nie. Probeer vandag die antwoord vind in Psalm 46 vers 10. Wees stil en weet ek is die Here. As jy dinge oordink, wees getroos met die wete dat goeie Vader beheer het ook oor jou en my lewe, sy kindersin. Onthou ook Filippense 4 vers 6, moet oor niks besorg wees nie, maar maak julle begeertes aan God bekend. Ge gee jou gedagtes vir Vader in gebed en leef dan rustig voort in die wete dat hy nooit sy kinders se versoeke gering sal ag nie. Verder kan ons die dag ingaan met Kolossense 3 vers 2. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Gesonde denke dra nie tot angstigheid by nie. Maar laat ons dink wat God wil dat ons moet doen. En dit bring altyd vrede in die beste uitkomste. Al is dit nie noodwendig wat ek wens of begeer moet gebeur nie, maar dit is altyd beter as my eie bekommernisse en angstige optredes. Haastige hond verbrand sy mond. Kinders van die Here is eintlik die enigste mense wat met kalmte en rus kan lewe, want hulle fokus op God, laat hulle altyd weet waarheen hulle op pad is en hulle gee oor aan die wete dat Vader sal voorsien en deurvat. Wat mense sê in die sosiale media mag nie ons denke vorm nie. Dit spreek uit 'n duisend monde en werk met aardse beginsels. Jy weet nie waar jy staan as jy alles probeer integreer in jou lewe nie. Dit kan nie werk nie. Maar ons het God se woord wat tydloos, duidelik en eenvoudig bring. Vader Dankie dat U sal help en voorsien. Laat my vandag afhanklikheid van U dink sodat ek kan leef en die koninkryk van God kan kry. Help my onbekommerd fokus op U wanneer ek afgelei word deur my eie angste, geede, bekommernisse en oordenkings. Amen.